Hallo julle en welkom by vandag se oordenking waar ons op reis is saam met Jesus deur Johannes 6 baie spesifiek praat oor die stelling ek is die brood wat lewe gee. Nou die wiskundige en filosoof Blaise Pascal het 'n bekende aanhaling wat sê there's a God-shaped vacuum in the heart of every man which cannot be satisfied by any created thing other than God the Creator, made through Jesus Christ. Hierin weerspieël Blaise iets van die mense behoefte na God. Dis asof hy iets van die mense grootste soekte, sy soeke na God, van die mense inherente begeerte om aan iets of iemand groter as homself, iemand buite homself, vas te hou. En in ons teks, Johannes 6 vers 34 tot 35, lees as die volgende, die skare sê vir Jesus, nadat hy vir hulle brood gegeet, hulle sê, meneer, gee ons toch altyd hierdie brood. En dis nou, hulle verwys na die brood wat lewe gee, waarvan hy hulle vertel het. Hulle wys hierin, hulle het 'n behoefte na dit wat ewigheidswaarde het. Ons weet 'n paar tekste terug het Jesus die vermeerdering van die brood, die wonderwerk van die vermeerdering van die brood laat gebeur. En hulle vra toe vir hom, maar gee vir ons altyd die brood wat ewige lewe het. Maar eintlik wys hulle ook hulle onvermoë om self elke dag aan te hou en aan te hou soek, aan te hou vind, aan te hou eet, weer honger te word, weer te soek, weer te vind, weer te eet, weer honger te word. Hulle is dalk moeg van bedel, moeg van hard werk vir min geld, en hulle is ernstig op soek na die brood wat lewe gee. Hulle is op soek na die God-shaped vacuum in hulle harte wat net God kan vul. Hulle die God-shaped hongerte in hulle harte ontbloot. En in hulle geestelike blindheid dink hulle Jesus praat dalk steeds van fisiese brood. Maar in hulle versoek aan hom om vir hulle die brood te gee wat lewe gee, vra hulle eintlik na hom as die Messias, want dit is wat Jesus eintlik probeer vir hulle sê. Kom ons lees die teks verder, vers 35 en 36. Maar toe sê Jesus vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Maar wat julle betref, ek het reeds gesê, julle sien my, en tog glo julle nie in my nie. Jy sien, eerstens lees ons, hulle erken hulle geestelike hongerte na hom, maar hulle wil nie in hom glo nie. So is het ook dikwels in ons samelewing, Jesus doen wonderwerk op wonderwerk. Mense kry bewys na bewys, teken na teken van God. Hulle beleef sy grootheid en sy goedheid in hulle lewens. Hulle gee hom selfs eer aan in 'n toespraak as hulle 'n belangrike toekenning ontvang of wanneer hulle 'n groot prys wen. Maar is dikwels daar dieselfde mense wie nie hulle geloof in hom kan plaas nie. Wie, soos Jesus se gehoor hierso, hulle hongerte na brood van die lewe erken, maar wil nie eet daarvan nie. Hulle wil nie na hom toe kom soos die uitnodiging lei en in hom glo nie. Want jy sien, die brood wat lewe gee, is nie 'n kommoditeit wat Jesus gee nie. Dis nie 'n deeltjie van hom wat jy kan vat nie. Dis nie iets wat jy gedeeltelik kan aanvaar en sê, die eise van Jesus vat ek, die eise van die brood van lewe vat ek, maar die ander nie. Jy moet na hom toe kom en jy sal nooit weer honger word nie. Jy moet in hom glo en jy sal nooit weer dors word nie. En die uitnodiging is om te kom en te glo. Dis 'n aksie, dis iets wat jy moet doen. Dis nie iets wat jy moet kom haal en wegstap en nooit weer aan te dink nie. Een van my gunsteling aanhalings van A.W. Tozer is die een waar hy sê, Christ is either Lord of all of your life, or is not Lord at all in your life. En dis die gedagte wat alles van die brood van wat lewe gee, vir jou aantreklik moet maak. Is dat Jesus, dat sy woorde, sy dade, sy roeping, sy redding, sy lyding, sy kruisiging, sy opstanding en sy wederkoms, dat dit alles vir jou moet mooi wees, aantreklik wees. Dit is die bestanddele
van die brood van die lewe wat vir jou moet aantreklik word. Jy kan nie net Jesus se opstanding vat en nie sy lyding vat nie. Dan eers wanneer jy sy, wanneer jy alles van hom vat, sal jy honger en dors vir ewig versadig word. Is my gebed dat jy in jou diepste mens wees sal beleef hoe die skoonheid, die goedheid en die waarheid van Jesus as die brood vat wat lewe gee, hoe dit jou lewe verander, hoe dit jou lewe volmaak, hoe dit jou lewe versadig en hoe die God-shaped vacuum in jou hart tot ewige rustigheid en ewige vervulling sal kom. Kom ons bid saam. Here God, is my gebed dat elkeen van ons, waar ook al ons onsself bevind, sal besef, ek het 'n God-shaped vacuum in my hart, en is net Jesus, ek het 'n hongerte, wat ek probeer vul met allerhande goed, en is net Jesus alleen, wat daai hongerte kan versadig. Hy nooi my uit, kom na my toe, en jy sal nooit weer honger word nie, glo in my, en jy sal nooit weer dors word nie. Mag elkeen van ons daai uitnodiging met ope hande aanvaar. In Christus se naam alleen. Amen.